nog 'n ding wat ek ervaar en beleef het in hierdie families wat so onder mekaar beklei. Dis nogal interessant hoe almal as jy vir hulle vra as hulle Christen is, steek almal hulle hande op en sê ja, ek is 'n Christen. Alright. En ek gaan hemel toe en al daai pragtige woorde. Maar weet jy wat, as jy die probleem om 'n tafel sit en jy sien die probleem in die familie of in die gesin of waar ook al, dan sien jy hoe partydig hulle met mekaar is. Elkeen vat dit sy eie stories, sy eie gevolgtrekking en hy hardloop met 'n ding. En die Bybel is hard en duidelik, moet ons partydig wees of moet ons onpartydig wees? Wat leer die Bybel vir ons, my vriend, my vriendin, my broer en suster? Jakobus 2:9 in die 1933-53 vertaling, maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Dis absoluut waarheid. Jy weet, ek het in my lewe geleer, maak nie saak of dit in my gesin is, maak nie saak of dit my familie is, maak nie saak of dit vriende of vriendinne of kennisse van my is nie. Jy weet, die beste plek om 'n probleem uit te sorteer is wanneer jy rondom 'n tafel sit en waar jy nie soos klein kindertjies beklei en 'n sandpit nie, maar waar jy elkeen die geleentheid en die kans gee om soos groot volwasse Christen wyse mense sy gevolgtrek om sy saak op die tafel te sit en op die einde van die dag reguit in mekaar se oë 'n probleem uit te sorteer en van daar af hoe kan ek sê hande te vat en 'n uitslag te kry of wat die beste is vir die pad vorentoe. Nou weet jy wat, terwyl elkeen sy eie gevolgtrekkings maak en hardloop soos 'n bus sonder brieke en sy eie gevolgtrekkings en sy eie opinie en verder is dit net 'n klomp geskinderry en sleg sê en vloekery en dan is jy maar net soos 'n ou vlooi op 'n hond se stert wat net by en by en by goedjies byvoeg en dan kry daai stert later baie meer hoe kan ek sê, stertjies word aangelas, ek het so kan sê, en dan raak die probleem baie groter as wat dit is en dit is wat die Here nie wil hê nie. Die Here wil hê ons moet as kinder van die Here, as jy jou hand opsteek en jy sê ek is 'n kind van die Here, wil ek vandag vir sê of jy 'n eienaar van 'n besigheid is en of jy 'n boemelaar is of 'n trokdrywer is of wat jy ook al is, moet jy onpartydig kan handel en jouself hoor ag as geen ander persoon hier buite nie. Jy moet ander mense kan respekteer. Oorwin die kwaad met die liefde, sê die woord van God. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. En dis hoekom die woord sê, weet jy wat, stil bly is ook party daar antwoord. Jy weet om, jy kan jou saak stel, jy kan jou opinie, want elkeen, jy weet die duiwel is ook nog daar, terwyl jy soos hond en kat en soos Kain en Abel met mekaar beklei, is die duiwel ook nog daar om meer hout en petrol op die vuur te sit. En ek kan vandag vir jou sê, daai twee is daai, hoe kan ek sê, daai vyandskap tussen mekaar, daai onvergewensgesindheid teenoor mekaar, is nie van die Here af nie. God soek dit nie so nie. En ek wil vandag vir julle sê, die regte tyd en die regte manier om 'n ding uit te sorteer is wanneer jy rondom 'n tafel sit en elkeen gee sy opinie, sy gevolgtrekking. En as jy van daar af opstaan en julle kan nie tot op 'n kompromie kom of julle kan nie die dinge is nie uitgesorteer nie, dan moet julle hierdie saak gaan bedink en na ruk, al is dit 'n maand of 2 maande, terugkom na mekaar toe en weer na jouself kyk, selfondersoek doen, tekenbord toe gaan en begin kyk, luister, jy dink jy is miskien reg, miskien is jy die een wat verkeerd is. En ek wil vandag vir jou sê, dit hang alles van jouself af. Op enige dag as jy jouself een kant sit en jy sit jouself in Jesus Christus se skoene en jy vra vir jouself, wat sou Jesus Christus gedoen het, sal jou antwoord kry hard en duidelik. En dis hoekom jy kan jouself nie vandag 'n Christen noem en jy kan daai Bybel nie uitleef nie. Ek sê dit met baie liefde en respek, want dan is jy niks anders as 'n hipokriet. Ja, jy kan so bly lewe, jy hoef nie te vergewe nie, jy kan haat en jy kan beskinder en jy kan maak of daai persoon nie bestaan nie. Maar op die einde van die dag is jy niks anders as 'n hipokriet nie. En dis die ding, jy weet wat ek het in my lewe geleer. Baie mense het my in my lewe seer gemaak toe ek tot bekering gekom het. Het ek vir die Here gebid en ek het van daai mense boodskappe gestuur. Ek het van hulle gebel en vir hulle gesê, "Weet jy wat, of ek reg is en jy is verkeerd, of jy is reg en ek is verkeerd, vandag wil ek jou onvoorwaardelik vergewe, selfs 70 maal 7 soos die woord van God my leer, en terwyl ek besig is, wil ek jou seën met die volle vrug van die Heilige Gees." Maar ek het geleer in my lewe, maak nie saak of dit my kinders is, maak nie saak of dit my vrou is, maak nie saak of dit familie of my broers, my susters, maak nie saak of dit my ouers is, maak nie saak wie en wat dit is nie. As ek in 'n tafel, as ek om 'n tafel sit, as ek onpartydig en ek vat nie jou kant, ek vat nie my kant, ek vat nie geen ander mense kant nie.
Ek luister wat die Heilige Gees vir my sê en ek maak die Here deel van die gevolgtrekking en van die besluit wat saam besluit is, wat tot voordeel is van sy koninkryk. Verstaan jy hoe die Here my kom leer? En ek al vandag vir jou sê, die eie ek is 'n groter vyand as Satan hier buite. En ek het al gesien hoe families uit mekaar het geruk en verskeur word. Deur die eie ek, dan die Satan absoluut niks daarmee te doen gehad nie. Dat is net absolute dwaas en swak keuses en besluite van elkeen wat met mekaar verskil het. En ja, sonder sit ons in die kerk, dan sit weer koeksisters en koffietyd. Maar as ons daar uitstap, as ons eie God, ons eie baas, Jesus sit op die troonstoel van ons hart en was Jesus, as Jesus vandag werklik op jou hart sit, moet jy Jesus Christus kan uitleef, jy moet die Bybel kan uitleef, jy moet soos Jesus Christus kan wees, soos 1 Johannes 2 vers 4 tot 6 vir ons leer, jou rolmodel is Jesus Christus, jy moet kan vergewe soos Jesus Christus ons vergewe het, en jy moet ander mense kan lief hees soos Jesus Christus ons lief gehad het, en ek wil vir jou vandag sê, dis waar die kaf van die koning geskei word, as ek vandag met jou praat, en ek sê vir jou, is daar iemand wat jou leed aangedoen het, of jy jou kinders is, of het jou ouers is, of het 'n wit brein, of 'n swart man is, of het 'n werkgeer, of 'n werknemer, of 'n nood, in besigheid, of het dit pleinweg mense is, wat jou geliefdes kom vermoor het, of jou kom verkrag het, of besteel het, of verdruk het, of het jou leierskap, jou president van hierdie land, is ek sê vandag vir jou, as jy die persoon nie met mond en hart kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, Matteus 6, 14, 15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, want op die einde van die dag is jy geestelik blind en doof, en jy kyk nie deur Godse oë nie, jy sien nie die ware vyand vir wie en wat hy werklik is nie, en dis hoekom as jy van nou hierdie leerstelling afsit, vat jou Bybel en gaan lees Efesiërs 6 vers 12, Efesiërs 6 vers 12, en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, die woord is hard en duidelik, ons lewe wel in vleeslike menslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens nie, ons wapens is die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig, so jou wapens wat jy nodig het om oorwinning te behaal in die lewe wat ek en jy leef, is nie wapens vir selfverdediging, is nie messe en bomme en handgranate en swaarde en allerhande nonsens waarvan baie van julle geloof bou nie, ons wapens is die wapens van lig, en jy moet kan glo in dit wat jy glo, dit waaroor geloof gaan,